Goeiedag, ek is Fanie Uysel, verbonde aan die tegniese span by Limagrain. Ons is vandag hier by Cradock by Marlow. Is 'n landbouskool. Ons by Limagrain is baie trots daarop om die laaste 5 jaar betrokke te wees by Marlow en ons het besef van ons maatskappy se kant af, dis baie goed om te belê in ons jong boere van die toekoms om seker te maak voedselsekerheid is daar. Ek is Zanel Q. Ek is die hoof van landbou by Marlow. So Marlow is hierdie jaar 95 jaar oud. Ons het baie groot planne vir ons 100 jaar feesviering. Skool met baie ryk aan tradisies en ek dink die leefwyse wat ons vir die seuns kan bied op die plaas en die vryheid en die oopheid daarvan maak dit ons kinders van ver af kry. Ons het regtig kinders van Namibië, Botswana, reg oor die land wat graag hiernatoe wil kom omdat dit plaas is. Ons landbou gaan regtig vooruit. Ek is baie opgewonde oor afdelings wat ons het op die plaas. Ons het onlangs weer 'n melkery begin. Die seuns is betrokke op alle afdelings, neem hulle deel en sien hulle die praktiese dinge op die plaas gebeur. Ons het so 5 jaar terug begin met die kursus saam met Limagrain, wat hulle elke jaar kom en vir ons opleiding gee spesifiek oor mielies en lusernsaad, waar ons die seuns so 'n bietjie meer agtergrond gee oor die wêreld daar buite en waarna om te kyk en dinge wat ons nie prakties in die klas kan toepas nie en wat ons as onderwysers nie altyd die kennis van het nie, dan help hulle ons om te sien waarna ons moet kyk. So ons kom nou al 'n lang pad saam met hulle en dis vir ons lekker om te weet dat hulle investeer in ons skool. Nou as ons kyk na mielies, kry jy twee verskillende tipe mielies, 'n oorbestuifde mielie en 'n baster. Nou wat beteken 'n oorbestuifde mielie? Dis 'n mielie wat homself bestuif. Dis ook altyd lekker vir die kinders daar buite om te sien, o, daar's daai oom wat by ons 'n kursus aangebied het. So hulle assosieer baie na skool met die mense en by rugbywedstryde. En is ook lekker vir die kinders as hulle uit die skool uit gaan om te weet wie is Limagrain en die gesigte wat saam met Limagrain gaan en hulle weet dat hulle kan gaan vra vir hulp want hulle weet daar is 'n goeie verhouding gebou reeds van jonk af. Indien daar enige iemand is wat ons wil kontak vir 'n samewerkingsooreenkoms, kan Limagrain gekontak word en ons sal graag saam met julle pad wil stap om die toekoms van ons jong boere te verseker.